Ek is Morné Kleinhans, ons is van die Hertzogville distrik af. Ek is die vierde generasie en ons is hoofsaaklik mielieboere. Ons boer met soja, sonneblom en ons het 'n veevertakking en 'n wildvertakking. Ek staan in die oggende op omdat dit my passie is en dit voel vir my in die natuur as ek nader aan God op. Dit gee my energie om te doen wat ek doen. Ek het besluit om te begin boer omdat dit vir ons 'n familie generasie ding is. Ek is al die vierde generasie op ons plaas, daar waar my pa bly, en dit is vir my belangrik om volhoubaar te boer vir die toekoms, om iets te los vir my nageslag en die volgende generasies wat opkom. Ek dink landbouorganisasies is nog relevant vandag omdat daar inligting gedeel word wat ou nie elke dag hoor of van weet nie, en daai gemeenskap wat 'n mens met mekaar het, en vernaam die ouer manne. Dit voel vir my met die grysheid kom wysheid. Geslag wat al deur dit is en 'n sukses daarvan gemaak het, kan ons net opbou. Ons moenie ons eie nuwe paadjie wil kerf nie, ons moet net op hulle pad beter kerf. Ek dink jong boere van vandag moet betrokke wees by georganiseerde landbou, omdat ek haal nou Universiteit van die Vrystaat aan, 'n volk wat vir sy landbou sorg, sorg vir sy toekoms. En dit voel vir my voedselsekuriteit in enige land is hartklop van 'n land.